ons gebed volgend. Ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal daar van my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snag sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Goeiemôre en baie welkom by die meditatiewe diens. Aan die begin van ons saamwees steek ons altyd 'n kers aan. En ek wil vir jou uitnooi om dieselfde te doen vandag of iewers in die week. En as ons die kers aansteek, is dit vir ons 'n herinnering om bewus te bly van die lig van God wat in ons lewe inskyn. Die teks wat ons lees volgend kom uit Exodus 3 vanaf vers 4. Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos: "Moses, Moses." En hy antwoord: "Hier is ek." Die Here sê toe vir hom: "Moenie nog nader kom nie. Trek uit jou skoene, van die plek waarop jy staan is gewyde grond." En verder sê hy: "Ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob." Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. En daarna sê die Here: "Ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. En daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van Egipte te bevry en om hulle daar vandaan te laat trek na 'n goeie en uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing." Die storie van Moses en van Israeliete en die trek uit Egipte is een van die eerste Bybelstories waarmee baie van ons groot geword het. En dit voel soms asof hierdie mense se lewens en hulle storie baie ver weg voel van ons eie lewe af. En tog is daar iets in hulle storie waarmee almal van ons ook vandag besig is mee. Iets waarmee almal van ons kan identifiseer. Want net soos hulle is ons ook op hierdie universele reis na vryheid. En vryheid beteken vir elkeen van ons iets anderste. Maar dit is 'n reis waarmee ons almal onderweg is mee. En in die boek van Exodus is Egipte hierdie plek van slawerny en die beloofde land is die plek van vryheid. So die rabbies, die ou wyse leermeesters van antieke tyd, het gereeld vir mense herinner dat hierdie storie is baie meer as net 'n reis na 'n nuwe plek. Dit is 'n prentjie, dis 'n dieper kyk na iets wat met ons almal gebeur. Dit is 'n prentjie, dis 'n paradigma van hierdie universele streweling van slawerny na vryheid. Om na 'n plek in jou lewe te gaan waar jy vry kan voel. Sommige mense sal sê 'n plek van vrede. En dit maak hier van hierdie reis 'n spirituele reis. So Exodus, in die hele boek van Exodus, in die hele lewe van Moses en Israel, vertel van God wat mense vrymaak. Van God wat mense neem op hierdie reis na uiterlike vryheid, na hierdie wêreld, 'n beter plek, 'n plek van geregtigheid,
plek van vrede, plek van meer liefde, wat anders is as Egypte. Maar God neem ook mense na hierdie plek van innerlike vrede. En innerlike vrede beteken vir elkeen van ons iets anderste. As jy vanoggend vir jouself die vraag moet antwoord, wat beteken innerlike vrede vir my? Dan vermoed ek sal elkeen van ons 'n ander antwoord hê. Vir Moses het hierdie reis na innerlike vryheid, na innerlike vrede begin met 'n 1-tot-1 ontmoeting met God. So die teks wat ons gelees het. God wat van Moses iets vra om mense te neem na 'n beter plek toe. En Moses wat dan allerlei verskonings het, dat hy nie goed genoeg is nie, dat niemand na hom sal luister nie, dat almal hom sal bevraagteken, dat hy hakkel. En is interessant, dat hy hele ontmoeting met God, deur die hele gesprek, bly God geduldig deel van die dialoog. Op 'n liefdevolle, op 'n intieme manier, luister God na Moses, antwoord God vir Moses. En wat jy hoor in Moses se hele verhaal, is dat maak nie saak hoe Moses oor homself gedink het nie, of bang was vir wat voor lê nie, of angstig was oor mense se opinies, was die ding waaraan hy vasgehou het, is dat God by hom sal bly, dat God hom nie sal los nie. En hy leer ken vir God as 'n naamlose God, as 'n vormlose God, as 'n God wat nie verbind is aan kultuur of aan godsdienste nie. Dis die God wat Moses leer ken. En dan lees jy in sy storie dat iets met hom gebeur, iets met Moses gebeur, op pad na hierdie plek van vryheid, na hierdie nuwe wêreld, na hierdie nuwe land, gebeur daar iets met Moses in hom. Hy verander. Iets in hom skuif. Van iemand wat bang was en onseker was en met verskonings geleef het, word hy iemand anderste. En ek vermoed hy kom by hierdie plek uit van vryheid. Vry van die aannames wat hy oor homself het en vry van die aannames wat ander mense op hom het. Hy het baie foute gemaak, daar was baie goed in Moses se lewe wat skeef geloop het, maar wat hom bevry het, was God se geloof in hom. Dat God in hom geglo het. En ek dink dit is hier waar die storie baie na in ons eie stories raak, in ons eie lewens raak. Dat God ook in ons glo. Exodus is die pad van slawerny na vryheid. En dit is wat met Moses ook gebeur het. En wat Moses die geskenk van hierdie storie aan ons, is dat Moses kon by daai plek kom, waar hy vir hom uiteindelik kon sien, soos God hom sien. Dit het hom vrygemaak. Minder bang, en hy kon meer lief wees. Minder verskonings, en hy kon meer kansen waag. Want hy het geglo en hy was bewus gewees dat die Here hom vashou. Dat die Here by hom is. En om die Here hom vashou, kon hy wees wie hy moet wees. En dis nie altyd 'n maklike pad vir baie van ons nie. Dis 'n moeilike pad. Van ons is dalk 'n plek in ons lewe waar ons op makliker dele is op hierdie reis. Van ons draai vas en voel verdwaald. En soek antwoorde. En dan is ook van ons wat voel asof ons 2 tree vorentoe neem en 3 tree terug. Maar mag ons mekaar heen help. Ek dink dit is ook deel, dit is ook Moses se storie, dat niemand van ons is 'n eiland nie. Niemand van ons doen die lewe alleen nie. Ons het mekaar nodig. So mag ons mekaar help met hierdie innerlike reis na vryheid. Dat ons mekaar help om by daai plek uit te kom, waar ons diep kan inasem en uitasem en weet, ek is die persoon wat God my gemaak het om te wees.
Ek kan lewe omdat God geloof het in my. En mag ons dan ook bewus word dat dieselfde God wat op 'n liefdevolle, empatiese, geduldige manier by Moses gebly het, ook op 'n liefdevolle, empatiese en geduldige manier by ons is. Ek wil graag vir julle 'n gedig lees. Jy kan jou oë toemaak en sonder die woorde hoor. En daarna gaan ons luister na 'n stuk musiek van Amanda Strydom wat iets sing van hierdie universele pad waarop ons almal is. Die reis na vryheid. You are God, and I am not. You are the source and center of reality. I am a teacup sloshing on a table in a ship, rolling on a storm-wracked sea. Yet you care for me and fill me up until I am filled with your presence again. Do not sorry. Do not stay your hand from my deliverance. I come crashing down in the tumult of life. Restore my spirit within me.